Romeine 8 vers 15. Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. 2 Korintiërs 3 vers 18. En terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Ja, verheerlikte, opgestaan uit die doderyk en triomferende oor die dood Seun van God, Jesus die Christus mens, doper met Heilige Gees en met vuur, om ons op te wek uit die slaap van die dood en ons te louter en te bring op sy golflengte, om saam met hom, Jesus, in Christus gestalte en gesindheid, sonder enige reservering, met volle geloofsoortuiging in volle erfgenaamskap deelname en in dieselfde gesindheid en gees, glorieryk uit te roep na God. Nie vir redding nie, maar met blydskap soos 'n seun wat aangekom het by sy huis om nooit weer van adres te verander. Binne in jou resoneer 'n groet, soos 'n aankomsgroet by jou eindbestemming, wat in jou siel jou bevredig, en jy groet hom met die woorde, Abba Vader.